Vader, baie dankie dat ons net vandag in die teenwoordigheid kan kom. Here, ons weet dat daar soveel mense is weg en soveel mense deur baie dinge gaan. Maar vra vandag, Here, dat U daar vir hulle sal wees. Here, rig hulle op en maak ons sterk, maar vandag ook hier waar ons by mekaar is. Vra ek, Here, dat U woord sal seën, maar ook ons samekoms, Here. Dat die Gees van God in ons harte sal werk. En dat ons sal weet vandag, Here, U is getrou. Bo alles wat ons verwagting is, Here, sal U vir ons kan beweeg en dinge doen. Here, ons bring elke behoefte aan U, Here. Ons vra vandag, Here, dat U ons sal lei en ons sal oprig. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Volgende wil ek graag met die gedeelte deel as man met Ester, in die Ou Testament Ester hoofstuk 14 te blaai. Ou Testamentiese gedeelte en die gedeelte waar vandag die wil gesels is vir 'n tyd soos hierdie. Ester hoofstuk 4 van vers 14 te lees. En wat in hierdie tyd gebeur het, Ester het die voorreg gehad om in die koning se paleis te beland. En ek dink dat die hele storie van hoe en wat gaan gebeur het. En hier kom God na haar toe en hy sê vir haar hierdie woorde. In Ester 4 vers 14. Hy sê, want as jy, Ester nou werklik swik, sal daar van 'n ander kant af verligting en redding vir die Jode moes aankom. Want jy en jou familie sal omkom. En wie weet of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Wat gebeur het, Ester kom hier, so sy sit daar in die koningshuis en God kom sê vir haar die volgende: as jy swik, word ek vir hierdie volk wil gee, gaan ek iemand anders stuur om dit te doen. Maar as iemand anders dit kon doen, gaan jy en jou familie omkom. En toe hierdie woorde sê, maar dink jy nie dat God het jou met 'n spesifieke doel in hierdie koningshuis geplaas nie? Dink jy nie God het 'n rede gehad om jou hier te sit nie? Ek sit donderdag en Vrydag by die Israeliete se planningssessie. En terwyl ek daar sit, elke keer is ek soos 'n pastoor vroeg daar. So jy weet, ons pastoor is altyd vroeg, hulle rustig daar voor die tyd. En dan kom een van die Israeliete se mammas, en sy is ook deel van die bestuur van die Israeliete. En ek sê ons moet gesels. En die vraag wat ons gehad het in ons hart is die volgende: wat gebeur as die kinders uit Israeliete uitgaan? Die volgende stap vir die meeste van hulle is wennaker, is nie so nie. Is dit dan so dat daar geen plek vir 'n kind soos Daniël is? Gisteraand kyk ek weet wel die studies kyk van The Good Doctor, het jy al gesien? Weet jy wie julle al gesien The Good Doctor, okay? Dis 'n ou wat autisties is, maar hoogs intelligent, en hy is 'n dokter. Hy het geen sosiale skills nie. So dit kan nogal wees dat mense kan dink dat hierdie ou is bot en hy is ongeskik. Hy kan nie lieg nie, sê hy moet nie waarheid praat. Op 'n tyd roep hy een van die ander verpleegsters of dokters en sê, hoorie, I need you to come and lie for me. Want hy kan nie lieg nie. Hy moes iets gesê vir iemand en sê, hoorie, jy gaan okay wees, maar as nie okay wees. En hy sê, dit is die dokter, en sy pa of iemand van die groot mag staan op 'n tyd terwyl hy veg vir hierdie ou om in te kom by die dokters. Hy sê die volgende woorde: how can we give hope to those with limitations, that those limitations are not what they think they are? Hulle is nie die limitasies wat hierdie wêreld is. En al hierdie dinge wat hierdie week gebeur het, terwyl ek in die vrou gesels, haar kind is ook deel van die Israeliete. Toe vra ons die vraag van, het hierdie mense 'n plek? As God dan vir Ester op 'n plek in plaas, as 'n gewone vrou, plaas sy in 'n koningshuis om iets van te beteken. Kan hierdie mense wat in Israeliete of wennaker is, wat geen plek het nie? Beteken terug het Frans na sy broer toe gegaan, met 'n broer te gaan, ons broer te met Frans. Hy is hier so, hy is weg, en jy weet wat op Frans is so voordoen. Hy staan daar met die geweer en hy skiet julle almal, as reg. Hy skiet julle almal en sê vir die Here, jy is 36 jaar oud of jy 37 jaar oud, as jy 38 jaar oud is, mag jy nie kerk toe kom nie. Jy moet daarvoor. En Frans is nie daar oggend hier nie. En ek staan hier voor, ons besig met musiek en ek besef ewe skielik, daar's niemand buite by die tafel. Op Pieter en sy vriend kom stap in. Alle pastoor heel keer vir Pieter van Wenakker. En ek kom staan nie voor, sê van Pieter, ek wil op vandag middag. Kan jy nie net in hierdie verweertjie daarvoor gestaan aanskiet nie? Hy sê, ja pastoor, ek kan.
En hy is 'n vriend van staan daar buite en ek het regtig nie geweet hoeveel mense hulle weggejaag het nie. Maar weet jy wat, in daai oomblik het hy 'n doel gehad. En ek wil vandag vir u vra, as u voel jy het nie 'n plek in 'n doel en God het jou geplaas waar jy is met 'n doel. Sodat hy vir Ester geplaas het in die koningshuis, het hy jou gesit op 'n plek om 'n verskil te maak. Ongelukkig ek is 'n pastoor baie lang neus, dit is nie my lang neus. Ek steek my neus oral uit. En oral waar ek kom, is daar een groot vraag is, ons kort mense. En ek gaan vir julle sê, in die kerk is dieselfde situasie. Ons kort mense. Mense nie om kerk by te woon, maar mense om actief 'n verskil te maak in die wêreld daar buite. Mense wat tyd het, mense wat talent het, mense wat kan koekies maak, mense wat kan mense rondry, mense wat kan telefoon optel en ander mense bemoedig, mense wat in siekes toe uitdruk. Ons het mense nodig buite hierdie kerk 'n verskil maak. Jy weet, daar is soveel mense wat aan dit ons aan deure klop. En al wat God wil vra is, dat ons soos Ester sal sê, ek is hier. Ek is hier in die koningshuis. Sy het agteroor gesit en gesê, ek het alles wat ek het. Wat het ek meer nodig? Ek glo sy het aan die tafel gesit wat konings het. Sy het allerlei dinge gehad, maar God het 'n plek en 'n doel vir haar in my plek gehad. En ek wil vandag vir u vra, ons lewe in Suid-Afrika met load shedding of met kragprobleme, soos Dennis Stefanie sê. Ons hoef nie eens load shedding te hê in die lewe, ons is maar met kragprobleme oor. Ons lewe in 'n plek waar mense so moedeloos is, dat ou mense sê, ek is dankbaar, ek maak 'n kind in die tyd groot. Ons lewe in 'n tyd waar mense, 90% van mense, een of ander tyd in hulle lewe selfmoord in hulle gedagtes gehad. Want die omstandighede is nie te veel. En dan vra ek myself vandag, toe sê, hoe Frans my sê, joh, die wêreld word donker. Weet jy hoekom word die wêreld donker? Julle het al baie gehoor met my. Hoekom word die wêreld donker? Die ander is vir al die ligte geplaas. Dis hoekom die wêreld donker word. Is omdat die lig nie meer daar is. Dat jy weer alles baie dankie. Sorry Karen, ek wou net gehad dat hulle nie moes opstaan. Ek wil ry op die straat pas. Ek wil vandag vir vra. Ek het daar so 'n Phoenix en hier so 'n Phoenix en hier voor. God het julle geplaas daar met 'n doel. Dis reg. Om verskil te maak. As jy vandag mense ken, jy laat my oortuig. God het julle geplaas met 'n doel daar. Om verskil te maak. Julle is tieners. God het julle geplaas met 'n doel om 'n verskil te maak. Waar jy ook kan staan, sê God vandag vir jou, ek het jou nodig. Ek het jou nodig om op te staan om iets te begin doen. My hart volgende jaar is, ek wil vir julle prentjies kyk van wat in my hart gebore is in die week. Ek weet of dit ooit gaan gebeur nie. Maar ek glo ons het potensiaal in ons gemeente om dit te doen. Het jy al gedink as wen elke een Saterdag hulle sal oopmaak en al hulle mense in die kombuis werk, maak kos daai dag. En hulle verkoop kaartjies vir 'n ete wat 'n wen elke kind gemaak het. En die kind wat dit nie kon gemaak het, die gaan dit uitdeel. En die kind wat dit kan uitdeel, gaan daar staan om mense te groet. Om vir hulle 'n doel in die lewe te kan gee. Want baie van daardie kinders, ek bly terug hier vandag. Baie van daardie kinders het meer potensiaal as om net 'n mening agter te sit. Dis reg, dit jy weet. Maar die mensdom het vir hulle gesê, julle is nie goed genoeg nie. En in Amerika was daar 'n Burger King of iets plek, wat deur 'n Down-syndroom gestuur word. Die Down-syndroom. Hoekom? Want iemand het die potensiaal gesien en dit gedoen. En hom belê. En vandag is hy bestuurder van harde. En ek dink daar ons, en ek wil nie hê dat ons net wen aan kan in allerlei plekke kyk, maar ek wil vandag vir sê, die limitation wat jy op iets sien, definieer nie wie jy is. Ek sê altyd vir die jong mense, ek is net baie beperk as 'n pastoor. Ek weet en ek is 'n gewone mens. Jy is 'n gewone mens en ek is 'n pastoor, weet.
Wie soos die gewone mense, wanneer ek by 'n plek instaan, hulle my as Andries sien, nie as pastoor nie. Weet jy hoekom? Want daar is klaar verwag dat ek 'n kind van die Here moet wees. Er word klaar verwag, ek mag nie vloek en rook en drink en skel nie. Er word klaar verwag, ek moet heilig wees. En sommer die openingsgebed, en die afsluitingsgebed, en sommer as daar iets verkeerd toe, dit is sommer reis. Nie oor wie ek is nie, maar met bos. Selfs by Israeliete want daar is, my naam is oom pastoor, of meneer pastoor. Dis nie, ek is André. En ek dink ek kan baie meer beteken as ek net André was. As jy uit beweeg, en jy is net jy, met jou limitations, met alles wat jy het, jy stap in en sê, hier is ek om verskil te maak, wat God wil hê ek moet doen. Ek beloof julle, mense se lewens gaan verander. Die Joodse volk hierso was in ballingskap gewees. En een vrou, luister na my, een vrou, sy gehoorsaamheid aan God, het gemaak dat die hele nasie gered was. Omdat sy op die regte plek geplaas was, en bereid is om daar 'n verskil te maak. Nou wil ek vir jou vra, hulle sê ledigheid is die Bybelse oorwinning, maar dit is nie so nie. Hoeveel van ons sit baie keer ledig en doen niks nie? Hoeveel van ons sit baie keer met tyd op ons hande, maar ons is nie bereid dit vir Here te gee nie. As Here, ek het vandag 2 ure beskikbaar. Wat kan ek vandag vir U doen? Waar kan ek my plek opneem om 'n verskil te maak? En dis my uitnodiging vandag vir Here. Dat waar jy ook al is, wat jy ook al het, doen iets vir die Here. Doen iets vir God vandag. Hierdie week, hierdie jaar verby is, mense is moeg. Mense is moeg en uitgeput hierdie jaar. En as die regering eers praat van, ek sien al gister begin hulle sê, hoor die hele brandwinkels gaan besoek vinnig. Dis die eerste ding wat toegemaak geword Desember. So dit hoor julle wat ek sê. So outomaties word die mense al reeds voorberei vir slegte nuus. Ons is die stem van God. Ons is sy ligdraers. En as jy miskien vandag sê, ek het 'n halfuur hierdie week. Wat kan ek doen, Here, vir U? Ek het ekstra brood in my huis, wat ek miskien goed geweggooi. Wat kan ek doen met dit? Ek het klere wat splinternuut is, wat kan ek doen met dit? Ek het geld ekstra in my bank, wat kan ek doen met dit vandag met materiaal? Ek het 'n kar om weg te gee. Ek het kos om te gee. As jy miskien niks het nie, ek het iemand hierso wat op 'n tyd vir ons die krag gedoen het hierso na die hek toe. Hy het nie geld gehad vir 10 nie, maar hy het gesê ek het 5 dae wat ek af is pastoor. Wat kan ek vir jou doen? En dis nie ek het hulp nodig het, dis ander mense wat hulp nodig het. En Esther het daai antwoord gegee, Here, hier is ek. Julle kan die verhaal verder gaan lees. En 'n volk was gered oor een vrou wat bereid was. Ons dink aan Dawid. Wat het hy gedoen? Hy het skaap opgeplaas. En die een ding wat hy geken was om slingerveld te gooi. En wat het God gedoen? Het God vir hom gesê, hoor jy tel 'n swaard op hom gemaak jy wees dood? Of het hy gesê gebruik jou slingerveld? Hy sê gebruik dit wat jy ken. En dis al wat die Here vra vir ons. Dit wat jy het, dit wat jy kan doen, dit wat tot jou beskikking is, gebruik dit om iemand anders se lewe te help. Is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om te sê, of op te sê, ek is bereid om my kinders groot in die tyd. Inteendeel, ek is opgewonde om my kinders groot te maak in die tyd. Hoekom? Omdat ek 'n verskil maak. As meer duisternis in ons tyd, so as meer plek vir lig. Laat ons vasloop. Ek het net dag ek dink laas week vir die kinders gesê van die tannie met die tweeling, met julle gepraat. Ek kom hier by Spar. Was so tyd lang weg gewees. En toe kom sy terug en sê, waar was jy gewees? Want sy het altyd opslae hare, sy klere op, sy het ander hare, maar sy het jy sien haar. Sy sê, ek het 'n baba gekry, tweeling. Sy sê, tweeling. Maar hy gaan sê, want elke keer hoor ek, gaan met tweeling, en dan die dag, vra van, hoe lyk jou tweeling? Het jy foto's van hulle? En dan staan sy hele queue agter my, maar daai wat doen sy. Sy haal haar selfoon uit, soek die foto's, en sy wys dit vir my. Belangstel.
dit maak aan dag. Die mense agter my het was nie so mal aan gewees nie. Hulle was gewaag. Maar op daardie oomblik het ek nie 'n sent uitgegee nie. Ek het net my tyd en my aandag gegee. En dis al wat hulle nodig gehad het. In die kerk, ons is die antwoord daar buite. Vir om hoop te gee. Vir mense te sê, maar wie hou vas in die Here. Of val so makkelijk saam met die res van die dinge van die doemprofete te wees. Kom ons lees daardie mense, wat sê, ten spyte van, dit is nou my siel. Ons sal vasgehou. Amen. Kom ons lê die oor. Vader, baie dankie, ons net vandag kan stil word voor die Here. Baie dankie dat ons kan weet, dat elkeen van ons geplaas het, in Leidenburg, om Leidenburg, met 'n doel, om 'n verskil te maak. En daar waar ons is, Here, help ons om gebruik te word, om daardie verskil vol te maak, daardie verskil op te rig en 'n lig vir hierdie wêreld te wees. En ons weet vandag, Here, dat sonder U kan ons dit nie doen nie. Maar U stem roep uit vandag, waar is my kinders, wie ek kan uitstuur? En ons sê vandag, Here, hier is ons. Gebruik elkeen van ons, net soos U wil. En ons dank U daarvoor in Jesus. Amen. Ek preek op my tweede plek, maar ek wil moet hierdie storie vir julle vertel. Julle nou van die storie van die pastoor is 'n seentjie wat elke dag tragtaaitjies gaan uitdeel het. Ken julle daai storie? En toe die een dag, so dat ons so donderdag aand toe die haals opgeval het en gereën het en alles. Toe sê die pastoor, die seentjie sê, "Oor wanneer gaan ons uit?" Hy sê, "Wanneer toe?" "Nee, ons gaan tragtaaitjies uitdeel." Hy sê, "Oor mag ek wil ek weer." Hy sê, "Maar ek gaan." Hy vat sy hand vol tragtaaitjies, trek 'n jasjie aan en gaan toe uit. Dis nog in die ou Suid-Afrika wat hulle wil kom doen, okay? Door veilig was. En so gaan die seentjie en sê, "Heel laaste tragtaatjie." Dan klop hy met deur. Tjoep stap. En hy draai om en iets sê vir hom, klop weer. Klop met deur. Tjoep stap. En hy sê, "Hier gaan ek nie wegloop nie." Staan en klop. En die keer was hy irriterende klop. Waar aanhoudend is. En die ou kan nie maak hy deur. Ons sê soms so. Wat soek jy? Sê dan nie, ek wil vir jy sê, liewe Jesus, baie lief vir jou. Jesus is jou te lees. Geen gevaar met daai aan my doen. Die Sondag in die kerk, sy pastoor daar so, en hy sê, "Hoor jy, ek wil graag 'n gemeente gee vir getuienisse," en die tannie kom staan daar, sy sê, "Hoor jy, sê weet jy wie die seentjie was?" Maar die seentjie het nou die ander so geleen het, daar kom aanklop, maar net voor hy aangeklop het ek 'n stoel reg gesit en 'n tou reg gehad om myself te hang. En terwyl sy op die stoel klim, en die tou net so om my nek sit, hoor ek die klop. En hy sê, "Ek gaan net maar wag tot die klop weg is," maar weet hoe maak ek snags geleide, wat dit tou nou nie hoor. En dan het gestop, en sy sê die tou aan, die volgende die klop uit die en klop. En sy was so geïrriteerd, en sy haal die tou af, en sy gaan na die deur toe. En toe sy deur oopmaak, staan hierdie klein seentjie daar, en hy gee vir haar die tragtaatjie. As jy in daai oomblik, toe besef sy iemand gee na hom, en God is lief vir haar. En sy wil nie vir daai seentjie dankie sê. En hy hele kerk met die pastoor sê, "Wie wat, ek is al gehoorsaam, dis nie soos Esther, om nie meer deel te doen." Maar omdat 'n klein seentjie gewillig was om sy deel te doen, het hy 'n lewe gered. Laat ons dit doen. Amen.